Welkom in hierdie oomblik. Ons raak bewuslik teenwoordig met deernis, geduld, nuuskierigheid. Nou hoekom hierdie aanslag? Deernis, geduld, nuuskierigheid, hierdie vriendelikheid, sagtheid is 'n teenvoeter vir ons gewoontepatrone van ferm meet en oordeel. Gedagtepatrone wat die heeltyd na onsself moet kyk. Meet, nie goed genoeg nie. En ook na ander. Meet, nie goed genoeg nie. Dis is 'n harde grein van oordeel wat so die heeltyd deurloop. En dit dreineer jou energie. Dit is soos ratte wat hardloop sonder enige olie. Dit is so 'n growwe, rigiede energie. Daar is nie vloei in. Hierdie oomblik van rus. Word ons herinner, ons mag maar sag en oop in hierdie oomblik wees. Dis wanneer ons kop en ons hart toe is, wanneer dinge so rigied hardloop. En dis wanneer ons energie in oordeel toegesluit is, wat is ook die versorgende energie van moeder natuur moet uitsluit. Hierdie lewenspuls wat deur my vloei. Ek moet dit onderdruk. Want ek moet nou my persepsies, my gedagtes en my gevoelens, ek moet daaraan verknog wees. Weet jy, ek verkies om daarmee verstrengeld te wees. Dat ek in die diepte van my wese reeds verbind is met lewe en met die bron van lewe. Dat ek eintlik reeds geanker is in liefde. Ek moet van al daai vergeet. En ek moet die vlug in my kop, in hierdie tronk en hierdie idees van, ek moet die hele tyd presteer. As ek nie genoeg presteer nie, kan ek nie goed vir myself nie. Het ek nie waarde nie. As ek nie die hele tyd uniek en merkwaardig voel nie, het my lewe nie waarde nie. As ek nie die hele tyd sekerheid het nie, is ek onveilig. As ek nie die hele tyd die lewe geniet en net soveel opsies het in alle rigtings nie, dan is my lewe nie vervuld nie. Dan is my lewe nie genoeg nie. As ek nie die hele tyd sterk en beheer is nie. Al hierdie patrone waarin ons verstrengel raak. En dis nie wie ons is nie. Dit is juist patrone wat kom uit 'n plek van, ek vergeet wie ek is. Ek is reeds verbind met liefde en die bron van lewe. Ek is reeds verbind met God se liefde. En dit is waarin gesonde selfbeeld lê. Party gedagtepatrone sit my in 'n gat van minderwaardigheid. Ander gedagtepatrone weer op 'n podium. Ek is beter as ander. Ek kyk neer op julle. Wanbalans. Nie geanker in die waarheid nie. Ons wese, in die diepte van ons wese, waar ons reeds verbind is met lewe en liefde, is ons almal gelyk in waarde. En dis belangrik. Selfbeeld is nie selfvertroue nie. Selfvertroue is iets wat jy kry as jy iets gereeld goed genoeg doen, of jy wen gereeld genoeg of wat ook al, en dan weet jy by die werk of op die sportveld, en dan kry jy hierdie selfvertroue. Selfbeeld is nie geanker in enige prestasie nie. Nie in enige rol wat ek en jy vervul. En enige oomblik wat ek en jy ons beeld probeer vind in ons prestasie of in ons rol of in ons gedagtepatrone, gaan ek en jy vir onsself leiding skep. Mislik voel.
Want om aan daardie selfbeeld vas te hou, moet ek my hart toesluit. Moet ek my kop toemaak. Moet ek die mure opsit om veiligheid, liefde en koneksie uit te hou. 'n Gesonde selfbeeld is om net te wees en net te rus. In gelowige taal om net te rus in God se liefde. Dit is gesonde selfbeeld. Dit het niks met selfvertroue te doen nie. Niks met wat jy bereik het of nie bereik het nie. En bewuslike teenwoordigheid om met 'n oop kop, oop hart, sagkens net bewus te raak van hierdie oomblik van lewe en die liefde en lewe wat deur ons vloei. Help ons om hiermee in aanraking te kom. En waar bewuslike teenwoordigheid en geloof is nie iets wat teen mekaar werk nie. Dit help jou juis om dieper in jou geloof geanker te wees. En vanuit 'n dieper plek daarmee gekonnekteerd te wees en te leef. So nou 'n klomp woorde. Kom ons neem 'n slukkie koffie saam, dit is dalk nou al lou teen die tyd. En ons rus in 'n gesonde selfbeeld, in lewe, in liefde, in die bron van lewe, in God. 'n Beeld wat nie geanker is, en wat mense van my dink, of hoeveel beheer ek het, of hoeveel sekuriteit ek het. Kom ons gee oor en laat gaan al hierdie absurditeit van dit waarin ons verknog en verstrengel is. Mag jy jou dag ingaan geanker in 'n gesonde selfbeeld. Waar jy jouself en al jou tekortkominge en al jou mislukkings en al daai gedagtes en gevoelens wat deur jou hart loop nie so ernstig hoef op te neem nie. Baie liefde.